Ja, nee, verseker, ek bedoel, maar is nie iets wat ek voel onnodig druk moet veroorsaak. So om dit in die pers uit te blaker, ek het geleer, ek het in my tyd en geleer oor die Bulls, dan sê ou op toer wil jy ten minste 3 punte uit hê of jy wil af op die weg trips of jy gaan alles by die huis wen. As jy dit doen, dan sit jy druk op, want gebeur dit nou in die eerste wedstrijd nie, dan val die hele kaartehuis in mekaar en die motiveringsvlak gaan as jy weet dat jy 0 wedstrijde het uit die helft. Weet. So daai was nog super taaf. So natuurlijk het ons realistische doelwitte gestel. Ek dink ons wil 'n beter produk elke week uitsit. Ek dink ons is op die regte pad in die laaste groei en die laaste 18 maande was daar. So ons moet realisties bly oor ons doelwitte. Iets waarin ons spelers elke dag kan vasthou en kan glo. So ons wil definitief aanhou om 'n beter produk uit te sit. Ons wil wen. Ons wil by die huis wen. Ons wil elke wedstrijd wen. So dit sal altyd een van die doelwitte wees. Maar dit is die hoe wat vir my belangriker is as die wat. En ek dink ons gaan daar konsentreer. Hoe gaan ons die bal na die bal kyk? Hoe gaan ons afbreekpunte hanteer? Hoe gaan ons verdedig? En hoe gaan gebruik ons geleenthede? Want ek dink oor die algemeen is die persepsie in Suid-Afrika dat die besluitnemer maak 'n verskil, maar dit is ook die spelers rondom. Dit is maar eintlik waar dit gaan, as jy spelers rondom die besluitnemer wat hom goed maak. En ek kan nou maar sommer net 'n voorbeeld neem, maar Sonny Bill Williams van iemand die bal kon aflaai nie, sou hy so 'n goeie speler gewees het. Nie rarig nie. So dit gaan eintlik maar om 'n hele span te kry om goed te speel, nie net die ou met die bal in die hand nie. Dit is hoekom ek sê dit is 'n proses. En daarom het ons vir ons as 'n span doelwitte gestel. En wat ek vir die publiek gaan sê, die 3 doelwitte wat ons laas jaar gehad het, ons wil wen, ons wil 'n mooi rugby speel en ons wil rugby speel waarmee die publiek kan assosieer, waarmee Suid-Afrika kan assosieer. So ons gaan ons hart dra buite los, dit beloof ek. Ek kan nie altyd die wen beloof nie, want ons speel regtig teen goeie spanne in 'n topkompetisie. En so ja, die span wat sy geleenthede beter gaan gebruik, en as ons ons geleenthede beter gaan gebruik, gaan ons doelwitte bereik, glo ek.